Vriende, so terwyl die laaste mense hulle plekke inneem, sommer net 'n hartlike woord van verwelkoming. Baie welkom aan elkeen by vanoggend se erediens se nagmaal. Dit is so spesiaal om almal hier te hê. Dankie dat elkeen gekies het om vanoggend hierdie besondere spasie saam met ons te deel. Nou 'n mens weet die jaar snel na sy einde se kant toe as jy die Kersangdiens begin aankondig of afkondig. En dit is inderdaad so, volgende week Sondag aand is die Kersangdiens, so sommer net so alreeds 'n hartlike uitnodiging. Vandag is die einde van ons koninkrykstyd, so dit is dan ook die einde van die kerklike jaar, vriende. Beteken volgende week is nuwe jaar in kerklike terme, wanneer ons dan ook Advent saam beleef. So geseënde ou jaar mag ons as vriende nooit vergeet. Wanneer ons vanoggend saam nadink oor hierdie besondere Sondag in koninkrykstyd wat ook bekend staan as Sondag van Christus die Koning, dan sê ons vir mekaar dat ons in besonder nadink oor die andersheid van Jesus se koningskap. Dat ons aan Jesus dink as 'n dienende koning, 'n koning wat geregtigheid altyd nastreef, 'n koning wat as 'n man op 'n geleende donkie Jerusalem dan ook binne ry. Mag ons vanoggend, wanneer ons nadink oor Sondag van Christus die Koning, in besonder nadink oor Jesus wat 'n voorskoot aantrek waar ander konings sou borslappies aantrek. Vriende, net so een of twee afkondigings voordat ons gaan stil word. Eerstens wil ons sommer vanoggend begin en sê as daar enige nuwe intrekkers is, hartlik welkom. Dis vir ons altyd lekker om nuwe gesigte in ons midde te verwelkom. As jy dalk besoekers is, hier is heelwat, vir julle ook 'n hartlike verwelkoming. As jy iemand is wat deel wil word van hierdie gemeenskap, wat voel, hierdie is 'n gemeenskap waarin ek wil hoort, dit my geloofsfamilie wil noem, na afloop van die erediens sal ek en Dominee Bernice hier voor by die nagmaaltafel wees om julle te ontvang en ook sommer net julle besonderhede te kry, maar in elk geval 'n hartlike verwelkoming. Ons hoop om mekaar na die tyd dan ook hier voor te sien. Vriende, ons dink in besonder vanoggend aan Isak Norkee, pa van Melanie Kutse, wat 'n hartklepvervanging ondergaan het en komplikasies ontwikkel het. Dit gaan tans baie moeilik daar, so ons vra vir voorbeding. Jenny Rath, wat op 20 November 'n baie groot rugoperasie ondergaan het. Ons het verneem dat die operasie goed verloop het en ons vertrou dat daar 'n mooi pad na herstel sal wees. En dan oom Antoni Gildenhuys, wat môre ek sien oom Antoni is ook hier vir 'n enkel operasie gaan. Oom Antoni, baie sterkte. Ons dink ook aan oom in hierdie tyd. Vriende, verjaarsdag vandag, Francis Dreyer en Richard van Hoven, en dan wil ons ook net vir ons verjaarsdag 80 en op, net spesifiek van melding maak, Lucille Lose en Corrie Stapelberg, wat dan die 28ste November verjaar. Sommer net 'n hartlike geluk, hoop dit is 'n kosbare dag. Vriende, daar's heelwat mense wat ook in die week verjaar. Asseblief loer in die gemeentebrief, maak sommer 'n knoop in die oor en daar is ook die aanlyn weergawe beskikbaar en by die deure is, as jy dalk nie al op die aanlyn weergawe gekyk het nie, maar die aanlyn weergawe is so 'n bietjie voller as die een hier in die erediens, so asseblief gaan maak moeite om sommer net bietjie te sien wat daar aangaan. Vriende, baie belangrik, donderdag aand het ons Kersliedere by Kerslig by Groenkloof Gemeente. Ons en Groenkloof Gemeente behartig dit saam. Dis van 6 tot 8. Dis 'n heerlike aand van lig, musiek en saamwees. So almal is hartlik uitgenooi om hierdie geleentheid te kom bywoon. Dis sommer 'n behoorlike inleiding tot die Kersseisoen. So kom wees asseblief deel van hierdie baie mooi geleentheid. Daar is ook veilige parkering. Vriende, dan, soos julle weet, het ons verlede week 'n kersboom hier buite gesit op die stoep vir Bramley Kinderhuis, waar ons dan gevra het vir somers nagklere. Daai kaartjies is so vinnig van die boom afgepluk dat daar letterlik net enkeles oor was. Ons het dit toe goed gedink om die projek bietjie uit te brei, so ons het sommer Peas in a Pod se name ook op die boom gesit vandag. So na afloop van die erediens op die stoep gaan pluk 'n naam op die boom en
maak 'n kinderhart bly en wel eintlik van die jong volwassenes ook met 'n baie mooi geskenk, somers nagklere. Julle sal sien al die detail is dan ook in die gemeentebrief rondom dit. En as daar enige navrae is, laat weet gerus vir ons by die kantoor. Vriende, dan die Kersangdiens, soos julle nou reeds weet, is volgende week Sondag aand. Dit begin om 6. Soos ouer gewoonte trek ons kinders aan, soos engele, en daar gaan weer sommer net 'n baie spesiale aand van samesang geskied. Daar soos altyd vrugtekoek en lekker koekies sommer op die stoep, iets spesiaal vir die kinders. Dit is so 'n hoogtepunt in ons gemeente se kalender, moet dit asseblief nie misloop nie. Dan gee ons graag vir Steven Barak geleentheid om net vir ons terugvoer te gee oor die wynveiling. Baie dankie, Steven. Dankie Dominee Dewald, ek het gehoop jy gaan praat want jy kan meer gewig dra, of Marijke wat daar agter staan. Ek sien jy kruip weg daar. Dankie vriende, ons wynveiling is volgende week Vrydag weer by Pretoria Buiteklub. Ons het in die afgelope klompie jare baie suksesvolle veilings kon hou. Ons weet hierdie tyd van die jaar is baie besig en ons het elke jaar nog die waar deur die drif kon sleep. Ons het redelike besprekings, maar daar is nog redelik plek. So as enige van julle kans sien om nog 'n tafel op te neem of te borg selfs, of enige bydrae te maak of selfs enkel kaartjies te wil koop, julle is baie welkom. Dan maak ons die tafels vol. Dit is 'n baie lekker aand. En die geld wat ons daar insamel gaan vir ons gemeentebediening en ons deel dit natuurlik 50% met die Agterparel gemeente wat die wyn aan ons skenk. So as julle harte dalk kansie sien om ons te kom, die Gideons bende kom steun volgende week. Ek weet die ou betroubare sal weer almal daar wees volgende week en dit sal weer 'n suksesvolle aand wees. Maar as julle nog julle kans oop sien, kom praat met my of met die kerkkantoor in die week. Dankie. Baie dankie, net belangrik, daar word ook na die tyd alreeds 'n paar goedjies verkoop hier agter, by die tee-area, looitjies vir 'n pragtige krywa, jy kan 'n kans staan om sommer alreeds so ietsie te wen voor die tyd, lekker bederfie, so voor Kersfees, dan die Annetjie sal daar gereed wees saam met Marijke. Baie dankie Steven, ook vir julle moeite, vir almal wat daarbey betrokke is. Vriende, kom ons bly net so sit en dan sing ons vanoggend 'n besondere lied saam, lied 601, Stil maar, wag maar, alles word nuut. Nou, dis so 'n spesiale lied in ons gemeente. Dominee Dani de Tooi, wat in Pinkster hier opgetree het meegewerk aan die bewoording saam met Willem Jordaan, en die koordeel is dan net so uit Nederlands vertaal. Dis 'n lied wat hulle van Nederland af ingebring het en hier net so dan die melodie gebruik het met nuwe bewoording. Iemand het nogal gesê die refrein moet eerder iets heet soos bid maar, werk maar, alles word nuut. En in die lig van koninkrykstyd en God se koninkryk was daar 'n baie sterk stem wat gesê het, nee, deel van kind van God wees, deel van gelowig wees is om ook te wees in God se teenwoordigheid. Stil maar, wag maar, alles word nuut. Dit is so 'n belangrike deel van ons as human beings, nie human doings nie, om te wees in God se teenwoordigheid. Kom ons sit en dan sing ons die eerste 2 verse.
genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees wat vandag hier teenwoordig is en ons nuut laat dink oor Christus se koningskap, heerskappy, maar ook sy diening en leiding in elkeen van ons se lewens. Amen. Kom ons staan. Here, dankie vir die voorreg om vanoggend te kan sing en te kan getuig, nie net met ons lewens nie, maar ook met ons stemme en daarom ook met ons lewens. Dankie vir oomblikke soos hierdie spoedhobbels in ons pad waar ons vir 'n oomblik kan stadiger ry, Here, die uitsig kan geniet, dit wat hierdie lewe vir ons kom bied. Dankie vir die voorreg om mens te wees. Dankie vir die voorreg om u kind te kan wees. Amen. Ek wil sommer vanoggend net baie dankie sê vir Mietse Dil, dan ook vir Frina, Marits wat vir ons ook voorgegaan het met die begeleiding. Dankie dat julle ons ook begelei tot ontmoeting met die Here. Ons waardeer julle. Vriende, ons steek vanoggend die Christuskers aan as 'n simbool van Christus se teenwoordigheid. Nie net in hierdie wêreld nie, maar ook in elkeen van ons se lewens. Volgende week sal ons dan die adventskrans begin aansteek, soos ons die 4 Sondae dan ook aftel tot ons by Kersfees kom.
In hierdie lewe is ons konstant besig om van een seisoen na 'n volgende oor te gaan. Ons noem dit liminaliteit, drempelervarings, deurervarings. Met die nagmaal kan ons dikwels so gefokus word op die feit dat ons verlos is van ons sonde, dat ons eendag hemel toe gaan, dat ons 'n ander, miskien selfs belangriker dimensie van die nagmaal verloor. En dit is die hier en die nou daarvan. Wanneer ek nou die brood eet en nou die wyn drink. Elke keer wanneer ons die nagmaal gebruik, is dit vir ons tekenend van ons nuwe lewe, wat ons elke dag in Christus ontvang. Elke dag staan ons met ons voet in die drempel van die deur van hierdie nuwe lewe, wat vir ons gebied word. En al wat ek en jy hoef te doen, nie eers nie, is om dit net te omarm. Kom ons sê dit self sagter, om net daarin te rus, te wees. Hierdie anderste soort lewe is 'n lewe waar ons deur Christus se oë na die wêreld kyk. Nou natuurlik weet ons, as ons na Christus se lewe kyk, dan is dit 'n onderste bo soort andersom lewe, maar 'n lewe wat sin maak en saak maak. 'n Lewe wat ons uitnooi om elke dimensie van ons menswees dan ook te omarm. Ons het vanoggend die voorreg om ons nuwe nagmaal skingborde te gebruik. Julle sal sien as ons nou dit uitdeel, dis pragtige hout, wat ook op 'n manier uitdrukking gee aan die aardsheid van die nagmaaltafel, dat dit 'n regte maaltyd is vir regte mense in regte plekke en omstandighede. Die glasies is groter, soos wat dit altyd was in die COVID-tyd, om ons te help om meer as een slukkie te neem, om verder te dink. Die broodjie is ook groter, want dit is belangrik om soms 'n bietjie langer te kou aan die hart van die nagmaal. Dit is vir ons 'n voorreg vanoggend dat Henko en Janko wat die borde gemaak het, saam met ons die nagmaal vier. Henko en Janko het gesê, julle sit ons net nie op 'n verhoog nie, maar waai net so kamerig. Dankie. Ons sê sommer net vir Emma en Charmenay ook baie welkom, hulle eggenote. Hulle moes baie keer terugry, dan sê ons, nee so, buig hier, verander daar, dankie vir julle geduld. Hulle is vanoggend hier, want die NG Kerk is gesond. Die NG Kerk is gesond met jong lidmate wat lief is vir die kerk, wat met 'n hart vir die kerk leef. Dankie vir julle hart vir die kerk. Dankie dat julle ons ook as gemeente help om 'n nuwe drempel te betree vandag. Iets wat ons help om nader aan ons eie identiteit te beweeg. Ek nooi graag my kollega, as jy gereed is later vorentoe, en die kerkraad kan vir ons die tafel dan ook in gereedheid bring. Vriende, ons deel die tekens uit, en wanneer ons dan almal die tekens ontvang het, sal ons dit saam instel en saam gebruik.
Vriende, ons terwyl ons so nog net die tafel se tekens terugbring wat nie uitgedeel is nie, wil ons net seker maak of daar dalk iemand is wat oorgeslaan is met die wyn of die brood. Hier in die middel, dankie Wouter. Brood. Okay. Dankie, wys gerus. Net bo sien, JC, julle is reg. Dankie. In die kinderkamer, ek sien almal word daar. Dankie. Dankie Wouter. Die brood wat ons breek vanoggend is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet dit en weet dat ons nou anders na die lewe kyk, anders daaroor praat, anders daaroor dink, dat ons brood uiteindelik dan ook word. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit, drink dit en dink daaraan dat Jesus se bloed gevloei het, sodat ons nooit weer alleen sal voel wanneer ons ons eie bitter bekers moet drink nie. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ek nooi u om saam met my hardop die volgende woorde te bely. Ons as gemeente gaan dit saam hardop bely. Dis 'n gedeelte uit die Spaanse geloofsbelijdenis wat eintlik die Amen op vanoggend se nagmaal is. En omdat ons glo, verbind ons om te glo vir hulle wat nie glo nie, om lief te hê vir hulle wat nie lief het nie, om te droom vir hulle wat nie droom nie, tot die dag wanneer hoop 'n werklikheid word. Ons wil nou graag vir ons kinders geleentheid gee om dan ook na die kinderbediening te beweeg. Zandri en Yolani en Zabeth en ek weet Magdal, jy's ook hier. Magdal is hier vandag. Baie dankie. Mag dit sommer 'n baie besondere geleentheid vir julle ook by die kinderbediening wees en ons vertrou julle gaan ook daar sommer net lekker saam kuier.
Hoe spesiaal is dit nie om deel te wees van 'n gemeente en 'n gemeenskap waar kinders deel van die hart van die bediening is nie. Ons lees vanoggend saam met Matteus 14 vanaf vers 22 tot en met vers 33. Nou dis die bekende gedeelte van Jesus wat op die water loop en die storm stil maak. Maar natuurlik is dit so met enige teks en ons het in ons preekgesprek as kollegas hierdie week dit net weer vir mekaar gesê dat 'n mens dikwels wanneer jy by hierdie bekende tekste kom, amper so 'n bietjie nie genoeg fokus nie dat dit tot 'n mate oorbekend onbekend word. Jy ken die teks so goed dat dit amper onbekend is want jy lees net daaroor. En daarom wil ek u uitnooi om vanoggend net so vir 'n oomblik wanneer ons saam luister na hierdie gedeelte uit Matteus om net met nuwe ore te luister en nuwe oë te kyk en om te sien wat hierdie woorde op wit papier vandag dan ook in elkeen van ons se lewens kom doen. Nou interessant, hierdie is een van 3 weergawes in die evangelies van hierdie spesifieke verhaal van Jesus wat op die water loop. Nou in Markus en Johannes eindig dit waar Jesus die storm stil maak. Die interessante is dat Matteus die gedeelte byvoeg waar Petrus dan op die water loop, wat ook iets vertel van die gehoor van daardie tyd waar hy vir die Joods-Christelike gehoor dan wil uitnooi om ook Jesus as die seun van God te sien. Onthou, in wese is alles wat hier gebeur koninkrykstekste. Jesus is besig om die koninkryke realiteit te maak soos Jesus beweeg. En daarom speel elke liewe gelykenis, alles wat hier gesê word, juis in hierdie koninkryksgedagte. Jesus sê, God se koninkryk, God se wêreld word 'n bewegende realiteit. Kom ons lees saam. En onmiddellik het Jesus sy disippels verplig om in die boot te klim en solank voor hom uit na die oorkant te vaar, terwyl hy die skare wegstuur. Nou ons het nou nogal lank getop oor die woord verplig. Dit pas amper nie lekker by Jesus se identiteit nie en ons het so 'n bietjie gaan kyk na die Grieks en verskillende vertalings en dit was interessant om te sien dat daar nogal 'n sterk, die Engels sê 'n compel is, 'n verpligting is om in die boot te klim en te vaar. Nou ons kon nie regtig verstaan hoekom dit so is nie. Al wat ons besef is hier is 'n stuk dringendheid by Matteus wat uitgedruk word. Nadat hy die skare weggestuur het, het hy teen die berg opgegaan om in afsondering te bid. Toe dit aand geword het, was hy daar alleen. Die boot was reeds 'n hele aantal stadion weg van die land af en is deur die golwe heen en weer geslinger, want die wind was teen hulle. Soos hoor, hierdie arme disippels kry die wind van voor letterlik. Hulle is in hierdie storm, nou aantal stadion, dit wil eintlik as jy nou na die ander evangelies gaan kyk, iets vertel van minstens tot in die middel van die meer. So ons hoor, hulle het nou al 'n rukkie geroei. Nee, hulle is nou al op pad en dit gaan sleg met hulle. Dan in die 4de nagwaak het hy na hulle toe aangeloop gekom op die see. So die 4de nagwaak het baie te doen met die tyd voor skemer. Soos hoor, hierdie arme disippels het gewroeg met hierdie storm, nie net vir die eerste deel van die aand nie, maar dwars deur die nag tot die volgende dag toe. Dit was 'n lang gestoei gewees. Toe die disippels hom op die see sien loop, het hulle vreesbevange geraak en gesê, dit is 'n spook, en van angs begin skreeu. Nou interessant, in daardie tyd was dit eintlik redelik algemene kennis dat goddelikheid en waterloop met mekaar geassosieer kon word. So as jy, soos ons in Engels sê, 'n deity was, 'n goddelike persoon of 'n goddelikheid, dan was daar verwag dat jy op water kan loop. Ek dink wat die outeur hier vir ons probeer uitdruk is dat die disippels glad nie vir Jesus verwag hier nie. Dat die disippels glad nie seker is oor die feit dat dit Jesus is wat hier op die water loop nie, en dit vertel ook iets van hulle angs. Maar Jesus en van angs het hulle begin skreeu. Maar Jesus het dadelik vir hulle gesê, hou moed, dit is ek, moenie langer bang wees nie. Petrus het hom geantwoord, Here, as dit U is, beveel my om op die water na U te kom. Hy het gesê, kom. Petrus het van die boot afgeklim en op die water geloop en na Jesus begin gaan. Maar toe hy sien hoe sterk die wind was, het hy bang geword. Toe hy begin sink,
skreeu hy, Here, red my. Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Toe hulle in die boot klim, met die wind gaan lê, die in die boot het voor hom neergeval en gesê, waarlik, u is die seun van God. Nou vriende, as jy al die voorreg gehad het om die kunswerke van Pablo Picasso te besigtig, dan sou jy al op een van sy bekende temas, naamlik die menslike gesig afgekom het. Natuurlik nie enige gesig nie, 'n verwronge, verminkte, verwilderde, half duiwels en monsteragtige gesig. Alles is uit perspektief, die oë, die mond, die neus, alles sit rond en bont op hierdie gesig en dit is amper so met die eerste oogopslag redelik gruisam en afstootlik. Mense kon sê, ag nee Picasso, dis sommer nou laf, dis lelik, wat maak jy? Maar as 'n mens so 'n rukkie by hierdie skildery verwyl, dan maak jy 'n ander ontdekking. Hierdie werke sê iets. Dit laat jou op 'n manier ongemaklik voel, maar die ontdekking is meer van jouself as enigiemand anders. Want wat wou Picasso sê? Hy wou sê dat die sintuie van die mens eintlik so 'n bietjie skeef getrek is, misplaas is. Picasso wou sê dat ons die mooi en die lelike van hierdie wêreld dikwels ongesond ervaar. Dat ons waarnemingsvermoëns ongesond geraak het. En miskien kan ons vandag vir mekaar sê, telke male as ons na die wêreld kyk, as ons die nuus kyk, as ons sien hoe skeef getrek hierdie wêreld geword het waarin ek en jy leef, en ons kyk in die spieël, dan lyk ons gesigte ook so strak. Dan trek ons eie gesigte ook krom en skeef. Dan is ons blik uit proporsie uit oor alles wat rondom ons aan die gang is. Ons blik word dikwels skeef getrek omdat daar soveel stemme, soveel dinge rondom ons aan die gang is. En dan word ons deur die krakeel, ja, die geraas, die gedruis, die lawaai, die rusie eintlik verswelg. Baie bekende argaïse eintlik Afrikaanse woord, wat iets vertel van ons wat so deur die rusie van die wêreld, deur die stikkend van die wêreld gekonfronteer word, dat alles uit proporsie is, dat ons blik, hoe ons kyk na dinge skeef getrek word, en uiteindelik dat ons sukkel om te sien. Miskien is hierdie 'n oproep tot geloofsinsig, 'n koninkryksvisie. Nou in die voorafgaande gedeelte, vriende, is daar 'n baie sterk fokus, dis nou in die Matteus teks, baie sterk fokus geplaas op Jesus, wat letterlik wonderwerke doen. Ons hoor dat Matteus vir ons vertel van die krepeles wat loop, die melaatses wat gereinig word, visse en brode wat duisende mense voer, en algaande het daar by hierdie skare 'n sterk opgewondenheid ontstaan. Gaan die koninkryk van God dan nou sigbaar, onstuitbaar en sensasioneel deurbreek in hierdie wêreld? Ons hoor in hierdie evangelies en die ander dat daar selfs die is wat Jesus met geweld koning wil maak. Baie het gehoop dat Jesus die Romeinse ryk 'n behoorlike nekslag gaan toedien. Maar Jesus het 'n ander verrassing. Jesus doen dinge anders. Hy onttrek hom aan die skare en hulle verwagting. Alleen gaan hy berg toe. En daar in die berg gaan bid hy. Die arme disippels kry die wind van voor. Hulle word die storm ingestuur. Hulle hoor geen koninkryksklanke nie. Alleen die melodie van 'n loeiende wind. Daar's nie liere en harpe nie. Nie half dosyn englekore nie. Net 'n stormwind wat die sout in hulle oë waai. Hulle sien niks van die koninkryk van God nie. Hulle kry net sproeireën in hulle oë. Hulle sukkel om neus bo water te hou. Terwyl hulle rondstuier op die dek,
krampagtig vasklou aan die takelwerk van die klein skuit, staan hulle angstig rond, groot oog, hul uitsig benevel, verblind deur die branders. Die werklikheid van die storm eis al hulle sintuie op. Verward, verwilderd, sien hulle selfs vir Jesus met die dagbreek aan as 'n fantasma, 'n spook. Hulle sien vir Jesus, maar hulle sien nie vir Jesus nie. Dis eers as Jesus praat, waar hulle dan hoor en besef, maar dit is Jesus self. Dit is so wonderlik hier die hele gedagte van geloof wat hier ter sprake kom. Ek dink Matteus wil op 'n manier eintlik iets uitbeeld van die mens wat dikwels juis daar waar ons, as ek nou regtig die Engels mag gebruik, down and out is, dat geloof juis daar 'n realiteit word. Daniel Lou sê, geloof kyk 'n bars dwars deur ons realiteite, krake deur ons realiteite en sien daar vir God en sy beloftes raak. Dis asof Matteus wil sê, geloof is om leë hande op te daag. Geloof is om op te daag 100% afhanklik. Geloof is om te sê, ek kan nie anders nie. Ek is afhanklik. Flip Tron, een van my dosente op universiteit, regtig iemand wie se werk ek baie geniet, het op 'n stadium gesê, dames en here, geloof is nie iets wat ek het nie, dit is iemand wat my het. Geloof is nie iets wat ek het nie, dis iemand wat my het. Ons almal ken die bekende spreekwoord ook, die rots wat die matroos laat skipbreek lê, is dikwels dieselfde rots waaraan hy of sy vasklou om te oorleef. Geloof is hierdie wisselwerking, hierdie misterieuse worsteling van verstaan en nie verstaan nie, van net wees in God se hande. Nou Petrus, getrou aan sy bravade en sy geaardheid, altyd voortvarend sê, Jesus, as dit regtig U is, laat my die boot klim. En Petrus klim uit en ons almal ken die verhaal op die einde van die dag. Dan, soos my sussie altyd gesê, dan versink Petrus. Dan verdrink Petrus, hy sak letterlik onder die water weg. En dan gryp Jesus. Daar's daardie afhanklikheid. Nou vriende, interessant, Markus 6, Johannes 6 eindig net waar Jesus die storm stil maak. Maar Matteus vertel vir ons van Petrus se versinking verhaal ook. Wat is hier dan gebeur? Petrus is besig om sy visie op Christus te verloor. En dan word hy deur die krakeel verslind. 'n Mens sien as te ware soos hy onder die water moet ingaan, dat sy gesig nes die van Picasso se skilderye lyk, dat hy eintlik so 'n bietjie van 'n drenkelingskreet uitroep. Ja, mens besef net in hierdie oomblik die moment as jy by Christus verbykyk, as jy die realiteite om jou so intens begin leef, dat Christus uit die oog verloor word, dan versink 'n mens. Vriende, ek en jy sit vanoggend hier, ons kan ons so blind staar teen die storms van die lewe. Net jy ken jou storms, die branders van jou lewe wat hoog skuim, die winde wat woes waai. Dit wat jou spreekwoordelik laat sink. Dan is die uitnodiging van môre om te fokus op Christus, maar nie die wonderwerker Jesus wat ons so graag wil nader trek wanneer dit ons pas, met respek gesê nie. Nee, die koninkryks Jesus wat vir ons 'n ander wêreld kom wys, 'n wêreld van geregtigheid, 'n wêreld waarin ons kruis opdra en anders leef as hierdie wêreld, maar ook 'n wêreld waarin ek en jy soms net is. 'n Wêreld wat ons ook uitnooi om midde dit wat so verwronge is, iets anders te verbeel, juis daar waar die krakeel so uit proporsie dikwels is. Vriende, wanneer ons vanoggend die uitnodiging ontvang om met ons oë op Christus gerig te leef, dan is dit nie die liewe Jesus wat ons hand kom vat nie. Dan is dit die simbool van dit wat Jesus kom versimboliseer. Om te sê, leef anders in hierdie wêreld. Kyk anders na hierdie wêreld.
Soek anders in hierdie wêreld. En dit gebeur in die woorde van Johan Silje. Hy sê menslik gesproke is daar nie veel wat ons oog op Jesus en die koninkryk sou kon rig nie. Net maar die samesyn van mense, dit wat ons vandag beleef. Die woord in ons midde, gebede, liedere, liturgie, alles wat deel is van vandag. En tog as jy goed sien, sien jy baie, sien jy alles. Mary Oliver sê dit vir my so mooi, sy sê, pay attention, be astonished, and tell about it. Miskien kan ons God in die gewone van elke dag ook raak kyk. Mag ons blik vanmôre reggetrek word, soos ons ook leef op so 'n manier, dat God se koninkryk in hierdie wêreld 'n realiteit word. Mag ons hopelik altyd so leef, dat ons bly asemhaal, maar dat ons ook weet, ons is afhanklik. Mag geloof ons rigting bepaal, ons koers, dit wat Christus ons help om te verbeel oor hierdie wêreld. Amen. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal jou ook getrou bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nag. Ek is by jou. Ek gee jou krag. Wees stil en weet, ek is die Heer. Kom bring na my jou kommer, jou vrees, en ek sal altyd vir jou 'n toevlug wees. Wees stil en weet, ek is die Heer. Bly waak, bid, volhard in geloof. Ek is by jou, soos ek beloof. Amen. Kom ons gee geleentheid vir die dankoffers.
Vriende, soos ons dan ook weet, is ons al vir 'n geruime tyd in gesprek met Groenkloof oor 'n proses van saamwerk, een word, en ek wil graag my kollega dan Bernice net vorentoe nooi. Dan gaan ons ook so vir 'n oomblik net iets vertel van waar die proses tans is en ons opgewondenheid daaroor, en ons besef daar's net soveel moontlikheid. Goeiemôre gemeente. Ja, Dewald het nou klaar vir julle genoem dat ons sommer net so 'n bietjie wil terugvoer gee oor die pad wat ons so ver gestap het saam met Groenkloof gemeente. Julle sou onthou verlede jaar het Marius, die voorsitter van die kerkraad, Marius van Sail ook terugvoer gegee oor besluite wat verlede jaar reeds geneem is. Net dalk om net vir julle terug te neem dat daar verlede jaar reeds 'n besluit geneem is. Albei kerkrade het besluit dat ons as leierskappe van beide gemeentes gemaklik is met 'n proses van eenwording. In die kerkorde word daar voorsiening gemaak vir verskeie prosesse van samewerking en eenwording en dis meer. Na deeglike gesprekke, julle sal sien dit was 'n lang en 'n pynlike proses tot dusver, om en by 12 jaar in ons gemeente al. So met ander woorde, voor ek en Dewald al hier was, is die gesprek al aan die gang gesit waar ons agtergekom het dat die demografie verander, daar's 'n klompie uitdagings, veral ook aan Groenkloof se kant, wat dit net maak, wat net op hierdie stadium dit veroorsaak dat die lidmaattalle geweldig minder word, veral in Groenkloof, en dat ons eintlik net sien dat ons hierdie groter area beter sal kan bedien as ons hande vat en net saamwerk nie, maar ook dan nou een gemeente sal word. Hoe dit sal werk, albei kerkrade het besluit tot eenwording reeds verlede jaar. Daar was 'n proses tot dusver gewees waarin daar aktief vergaderings gereël is waar al die diensgroepe bymekaar kom, van finansies, administrasie, regdeur tot die bedieningspunte. Die dominees het saam met die eredienskommissies lank gesit en dink, jy weet, hoe lyk elke bediening? Ons wil sorg dat ons niks verloor nie, net bykry. So dit is die uitgangspunt. Onthou dit ook asseblief dat dit geld ook vir geboue. Nêrens gaan daar op hierdie stadium iets verlore nie. Ons kry net by. So ons op hierdie punt werk ons na 'n posisie toe van een gemeente wat 2 bedieningspunte sal hê. 2 tradisionele kerk- en eredienspunte het ons gesien, is nie eintlik volhoubaar nie. So ons het gedink elke kampus moet sy eie fokus hê. Hier by Waterkloof sal die tradisionele erediens wees, die administratiewe kantoor wees. Met ander woorde, die erediens soos wat dit by ons op die oomblik is, gaan voort. Niks gaan verander nie. Ons kry net lekker lidmate by wat saam met ons, deel van ons hier in die oggende gaan erediens hou. So die idee is dat ons hier voortgaan met ons liturgiese fokus en dis meer. Groenkloof is so gemaklik daarmee. Julle sal gereeld van ons Groenkloof lidmate sien wat al kom bywoon het gedurende die jaar. So ons kry ons Groenklowers wat saam met ons hier kom tradisionele eredienste hou in die oggende. En dan is daar 'n idee om bietjie te droom oor wat kan ons doen by Groenkloof. Dis 'n lieflike terrein met soveel potensiaal en die Groenkloof leierskap saam met ons leierskap het so 'n bietjie begin droom en gesê, hoekom gebruik ons en benut ons nie daai terrein vir 'n sentrum vir spiritualiteit nie? Nou, daar's 'n konsepvoorstel wat so lank op die tafel is. Ek weet nie wie van julle is bekend met die Andrew Murray sentrum wat hier is 'n klomp sien ek, wat in Wellington is. En die idee is, daar is nog nie hier so 'n sentrum vir spiritualiteit nie. En daai, die stilte, die natuur, daar waar die kerkgebou op die oomblik is in Groenkloof verleen om nogal daartoe. So die demografiese veranderinge in Groenkloof van 1994 tot en met COVID het daar 'n verskywings plaasgevind onder die Afrikaner en NG Groenkloof se lidmaattaal het drasties verminder. Julle sal onthou veral ook in 'n tyd voordat die area afgesper was dit nogal uitdagend vir gesinne, jong gesinne en 'n klomp jong gesinne het uitgetrek. Alhoewel ons sien dat 'n klompie terugkom, is baie van hulle reeds gevestig in gemeentes. So dis nie asof van hulle nou nuwe gemeentes noodwendig soek om by in te skakel nie. So daarom het daai getal net nie noodwendig opgetel nie. Ek praat nou hier so baie, jy moet asseblief. Ons het gevra, is daar plek vir 2 tradisionele dienste in hierdie omgewing en ons dink nie, dit is so nie, daar's 'n behoefte aan iets vars, eg en relevant. Hier is die Andrew Murray sentrum.
Julle kan gerus bietjie die webtuiste gaan besoek. Dis 'n sentrum vir spiritualiteit met 'n lerende kontemplatieve dienskarakter. Dis 'n ruimte waar geloof en spiritualiteit beleef en uitgeleef kan word. En die idee is, ek gaan nou nie deur dit alles gaan nie, maar die idee is dat Groenkloof ingerig word vir so 'n sentrum vir spiritualiteit. En as daar 'n erediens daar op 'n oggend is, het hy 'n definitiewe ander karakter van 'n stil, kontemplatiewe erediens. En dit is ook 'n ruimte vir die groter gemeenskap. Daar sal byvoorbeeld ons finalejaars teologiese studente by Tikkies elke jaar aan die einde van ons finalejaars voordat ons gelegitimeer word, is daar 'n retreat waarheen die finalejaars studente gaan. Dit is ideaal vir so 'n groep studente om te sê kom ons in die stad breek ons 'n bietjie weg. So dit is sommer dinge waaroor daar gedroom word en waarvoor daai gebou eintlik ideaal is. Dit kan 'n kontemplatiewe ruimte wees, 'n konferensieruimte, gemeenskapsentrum of tuin, 'n retreatsentrum. Daar is 'n klomp programme wat aangebied sou kon word. Ek wil julle nou nie daarmee, ons wil julle nie daarmee verveel nie. Al wat ons wil sê is ons is goed op dreef. Groenkloof is opgewonde, ons is opgewonde oor die meer, 'n groter bediening, 'n groter area. En ons wil julle verseker dat dit wat ons hier beleef, gaan nie minder wees nie. So die musiek, die erediens, die identiteit van die erediens gaan dieselfde bly. Natuurlik is daar spontane groei wat gaan plaasvind en dit wil ons ook oop wees voor. Om te sê, kom ons kyk waarheen neem hierdie proses ons. 'n Eerste stap wat julle dalk sou sien, alreeds is ons het gevra, ons het gedink dat dit 'n goeie ding is om ons kalenders 'n bietjie te belyn, sodat lidmate aan weerskante kan begin sien wat is aan die gang in watter gemeente en ook wanneer. So waar is die Bybelstudies by ons, wanneer is die Bybelstudies van Groenkloof en om daai goed so 'n bietjie te belyn en te sê dat weet jy wat, as jy vandag lus is om nie net Waterkloof se Bybelstudie by te woon nie, maar ook Groenkloof, dan weet jy ten minste waar dit is en wat die datum en die tyd en dies meer is. Is daar nog iets wat ek dink wat ons maar net ook baie opgewonde maak is die realiteit dat ons ook besef daar's 'n klomp aftree gemeenskappe wat dan ook deel word van ons geloofsgemeenskap en ons is so opgewonde want ons weet dis 'n deel van die gemeenskap wat nie altyd sinvol bedien word nie en saam met François Wessels wat in ons gemeente is ons ook nogal opgewonde om te sien hoe ons dan ook weier kan bedien en mense kan aanraak en ek wil net weer bevestig wat Dominee Bernice ook net sê dat niks hier verander nie. Ons kry by en ons vorm saam en ons word opgewonde oor dit wat die toekoms dan ook vir ons inhou. Dalk net as daar enige mense is wat vra het, ons gaan na die tyd hier wees, kom praat gerus met ons en daar's 'n klomp goed wat ons nog saam met die onderskeie groepe gaan oor droom verder en nadink oor en as u dalk voel u kan op 'n manier 'n sinvolle bydrae lewer daartoe, asseblief praat met ons. Ons is regtig opgewonde dan ook oor alles wat met hierdie groter proses gepaard gaan. Dalk net noem dat van ons kant af en eintlik wat die groter proses tussen beide gemeentes, Martin van Hoven, julle sal hom ken, ook 'n vorige voorsitter van die kerkraad, huidig op ons kerkraad, gaan hierdie eenwordingsproses vir ons aktief lei in die volgende jaar. So dankie Martin ook vir jou tyd en jou energie en jou bereidwilligheid en ons dit is lekker om iemand te hê wat ons vertrou en wat in ons midde is, wat ons op hierdie reis saamneem. Die laaste ding is net dat die groter bediening dan nou, met ander woorde vir beide Groenkloof en Waterkloof gaan ook deur die 3 leraars hanteer word. So daar is nie nou skielik enige poste of kantoorpersonele of dominees of enige iemand wat nou gaan minder word of wegraak of iets van die aard nie, moenie daaroor bekommer nie. Uit die aard van die saak, omdat ons in die bediening bykry, het ons ook vir François, wat julle al 'n paar keer hier sou sien, word deel van hierdie bediening, is al klaar deel van hierdie bediening en dit is hoe ons effektief en sinvol ook die groter area gaan bedien. Dit help nie, ons maak minder en ons is dan nie effektief met die groter bediening nie. So ja, ons is na die tyd hier, enige vrae is welkom en ons waardeer ook sommer net julle insette en julle opgewondenheid saam met ons oor hierdie pad wat voor lê. Wanneer die storms van hierdie lewe en die branders jou oë souterig maak en dit voel of jy verdrink, dan sing ons nou saam, U is die lig wat in die donker skyn.
wat deur die donker skyn, is geen wat duister Mag die pad verrys om jou te ontmoet, die wind altyd in jou rug en die son warm op jou gesig. Tot ons weer ontmoet, mag die reën sag val op jou land, mag God jou behoed in die palm van sy hand. Amen.